Ik denk dat je ook dat je een naam naar de achterkomen was. En die gedachte komt me op. Die kijkers niet plek voor De die zo'n plek plek voor je ziekenhuis. En actuel is van de mainstone over een gemeente van issues en engels. En chips op je skores. Ik zelf ook bij frustraties. in vader sê vir my ek het nie vir hulle gegee as 'n leerskool nie. Dis nie daar vir hulle om deur te werk en sterker te kom aan die ander kant uit nie. 'n vader sê kom gee dit vir my my kind. Ek vir hom wou dit hoor hom. Kom gee dit vir my. Ek is jou pappa. En ek het nie vir jou wegvat. Ek kan makliker met deel. Dis sê vir jou om mee te deel nie. Bring jou issues gehoor en vir my. Dit bring my hang op so frustrasies. Jy weet waar van ek praat. Nie hoef jy te gaan dink oor dit. Dit kom onmiddellik by jou op as ek dit sê. Pa pa sê kom gee dit vir my. Ek net weg wat van jou af. Dit het nie net vir die laaste jaar gesê sê ek en wie vry. Hy sê kom gee dit vir my sodat jy kan lewe in die vryheid wat ek vir jou gegee het wat my seun aan die kruis vir jou gekoop het en slaap baie s'n voor oggend. En ek het in die week gedink daaraan. Toe Jesus het vir 3 jaar toe hy bedien het. Dit sê dan wat wat net by jou aansluit het. Ehm um, vir sy 3 jaar het hy die aarde, die heel al totaal en al verander vir die res van die tyd wat ons lewe. Wanneer daai 3 jaar het hy gekom en ons het vandag hier so in 'n gemeente. So in 3 jaar se bediening en toe Jesus opgevaar het na die hemel toe aan die regterhand van God en daar gaan sit het. Wat is die belangrikste? Ek wil be amper sê in Engels nou job wat Jesus gekies het om te doen. Waarwat hy gesê het, ek gaan 'n plek voorberei vir julle en ek gaan vir die Vader vra om julle gefees te stuur. Vir my as 2000 jaar is Jesus besig om vir ons in te tree, te intercede. Dis wat hy doen. So hy het gebed, dis uit aan verlede week wat ehm wat wat ons ook gedeel het. Hy het gebed As hy belangrikste rol geag om dit reeds vir 2000 jaar vir my en vir jou en elkeen van ons wat hier is, doen Jesus dit vir 2000 jaar. Hoekom doen hy dit? Omdat hy vir elkeen van ons lief het en vir jou hele liggaam, jou hele gees en jou hele siel. En hy wil nie 'n stukkie gebrokenheid of stukkenheid in elkeen van ons sien nie. En uh so ek wil net lees hieso uit um, wat daarby aansluit, net een vers uit Efesiërs Jes verse 18. En Stefan, dis nou hier. Doen dit alles bidtend. En smeek God by elke geleentheid. Dis enige geleentheid. Ons gaan nie nou daaraan gaan nie, maar hier is ook 'n geleentheid vanoggend. Dis een geleentheid wat jy konnek met God. Jy doen dit in jou binnekamer, daar in jou klein groep, daar waar jy saam met jou familie om die tafel sit of daar by die werk of waar jy ry in jou kar. Hy sê elke geleentheid 24/7. Dier die gees wek waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Kom ons doen dit nou vir oggend. Ek wil in gehoorsaamheid by Stefan aansluit. Kom ons doen dit nou. Kom ons bid vir die gelowiges en ons vra vir die Here vanoggend om vir jou. Ehm um, een van die lied het gesê we are standing here now. Ons staan vir oggend en sit vir oggend in die Here se teenwoordigheid. Kom ons vra dat die Here elke persoon hier sal kom ontmoet nou op sy plek van sy nood. En dat ons hierdie geleentheid vanoggend ons net weer gaan toewy want Jesus is besig om dit reeds te doen vir ons vir 2000 jare in die kruis. Hoe te meer gaan hy nie vanoggend elke gebed van ons elke getuienis voor God se voete kom neersit en in sy hande kom plaas nie. En ek, ek het vanoggend 'n formule, 'n wiskundige formule van 3 x 3 mal 3 ek seker almal weet wat dit is. is Ach, 27, ja, dit is eintlik 29. Ag 27, skielik. Ja, dis is dis baie relevant. Die 27ste is 'n datum wat groot in my lewe gestaan het, wat die Here my jaar jaar terug gered het uit 'n ongeluk. Maar vooroggend kan ek met vreemoodigheid sê dat God is 'n ongelooflike 'n I'm immeasurable God. Nou ek wil vir julle die vo, die v, uh, formule. Die Here het nou daarvoor gesê dis 'n vryheidsformule. 3 x 3 x 0. Dis hoeveel? Nie 27 nie. Soos die Here jou kom vrykoop het, is jy vry. Net so mag jy daar sit aan die ander kant van die formule en sê maar Here, ek het niks om te bring nie. So daarom is ek niks nie. Hierre sê sit my net in daai nul. En dan is jy iets. Because God is. So maakie saak en ek dink dis wat um broeruke deel het is dat in ons gebrokenheid dink ons ons het hierdie nulles in ons vergelykings. Maar God sê come and substitute me into your impossibility. Your failure, your success want as gaan 50 x 300 x 270 x 5 miljoen x 10 biljoene x 0 is nog steeds 0 so we can get totally lost because we haven't got the right direction so ek voel of dit siekte is of gebrokenheid is vertrou die Here vir die faktor in jou vryheidsformule Ik um, so ga niet op ze uitnodiging dan en vir ons bid. Maar ek, ek gaan reageren in het fonds Maar ik wil je een mooi gebed met je. Zo gaan een persoonlijke gebed bid. En ik wil vragen voor die van jullie wat, wat wil reageren wat samen met jouw eigen persoonlijke gebed. vir is. Dankie vir jul liefde. Dankie dat ek hierin kan wees. Thank you all that you stop me. Ek sê met my frustrasies wil ek om gegee, maar ek weet nie. Etieuni Tredful sou my verantwoordelikheid man van die huis priesterhof Is dit is dit my verantwoordelikheid is dit my man wees deel van my man wees nie Vedi untled gauni Hela, ek gee seker ek het hulp nodig. Wys my hoe. Dis is 'n klare prys betaal. Dit is ek kan sê 'n mate van disrespek om dan vashou. Om te sê die prys was nie nodig nie. Dit my vryheid gekoop. Ek is vry as wil vir u. Hoekom leef jy nog in boeye? Vader, ek wil dit vir u kom gee. Houk vrou uit eet kom af. Dit eet kom vat. Ek weet nie waar dit sit nie of wat op my skouers sit of my rug sit of waar kom kom haal dit want ek weet nie hoe om dit af te haal nie. wil dit vir u gee. So wat dit werd is. Vader, ek gou dit nou sê, weet ek nog nie hoe ek dit doen nie, maar ek sê dit. Ek gee vanoggend my frustrasies vir u. En ek sê dit later op die naam noem ek Klotie daar nou voor almal op die naam noem hier, maar ek gee dit vir u. Dis nie meer myne nie, dis u se. Vader, ik ga niet daarop nie daar houden. Als wij frustraties in die week weer opkomen. Gaan ik zin zeggen, hoe komen ze er niet in, dat is niet eens idee, Deel dan je. Dank je. Dank je, Vader, <coughs> voor Je morgen. Heer, wat je zo so krachtig in ons midden in je werk is. Herere dan kreet ons, oom, net kan besef, ons staan op heilige grond want U is in ons midde. Daakom bin nou elke mag en krag wat wil kom steel van wat U besig is om te doen hier in ons midde vandag, Vader. Ons weerstaan die vyand in Jesus naam en hy moet vlug van hierdie plek af. En Here, ek kom bid nou vir elke hart om totaal en al oop. En vrymoedig voor u te wees om te ontvang wat u wil gee en wil doen, soos u wil. Wat ja reeds begin het. Ons sê vir u dankie daarvoor nou, dat ons u heilige woord kan oopmaak in Jesus naam. Amen. Môre gemeente. So, ek ek weet amper nie hoe om te begin nie. Ek is um laat staan agter Amen. Um dis eintlik wat hierdie boodskap is op grond van wat ons ver oggend reeds beleef het, is 'n Amen. Die Here het basis elke deel van hierdie boodskap ver oggend reeds aan ons bedien. Diere wat ons gesing het en uh, dit wat nou net hier bedien is in uh, ek kan dit sê amen en ek besef dis die hart van die Here ek is so verras jy weet om te sien hoe jy perraebode skap vooruit die Here stap al 'n paadjie met jou met 'n boodskap en laasweek bedien waalde die woord kragtige woord en ek besef hierdie boodskap wat die Here vir my gegee het pas soos 'n legkaart blokkie in by dit dan weet jy jy's besig met die hart van die Vader En dit is my gebed vir elkeen van ons dat ons ons hart sal oopmaak om regtig te kan ontvang wat die Vader vir ons wil gee in hierdie môre. 'n Ons oorvloed wat hy wil gee. Nou goed, vir die wat kan onthou, waarmee is ons besig? Die derde wonderteken in die evangelie van Johannes wat s'n weer terug gaan om te ontdek. Genesing van die siek man by die bad van Bethesda. En uh ek het gedink het laaswille gesê ek gaan hom in twee dele doen en ek het gedink jy weet ons gaan hom klaarmaak in twee dele en Here het vir my gesê ah jy ah, gaan te vinnig. Ons het 'n paar goedjies ekstra op my hart en die Here het vir my begin wys. So ons is nog nie klaar nie want die Here is nog nie klaar nie. Maar kom ons begin Vooroggend se 6:00 en ons lees net van weer die verhaal in Johannes 5 daarvanaf vers 1. Hier nou was daar 'n Joodse fees en Jesus het na Jeruselem opgegaan. By die skaappoort in Jeruselem is daar 'n pad in Hebreëus betesda genoem met vyf pilaargange. In die pilaargange het 'n groot aantal siekes gelê: blinde, skreeples, verlamdes. Daar was 'n man wat 38 jaar aan 'n siekte gelei. Toe Jesus hom daar sien lê, bewus daarvan dat hy reeds lank siek is, vra hy vir hom: "Wil jy gesond word?" Die sieke het hom geantwoord: "Meneer, ek het niemand om my in die bad te sit wanneer die water geroer word nie." En terwyl ek nog besig was om nader te gaan, soos 'n ander vertaling praat, terwyl ek nog aan sukkel, gaan iemand anders voor my in. Jesus sê vir hom: "Staan op." hyal sy slaapmat op en loop en dadelik het hy man gesond geword sy slaapmat opgetel en begin loop so in hierdie verhaal het ons te doen met 'n man wat 38 jaar lank siek is en elke dag lê op sy slaapmat met 'n onvervulde hoop op genesing hy fiets Hy weet hy kan gesond word. Maar hy sit met 'n probleem. Hy het iemand nodig om hom te help tot by die water. Daar's niemand wat vir 38 jaar bereid is om hom te help na die water toe dat hy sy kans kan kry om eers by die water te kom. Hy lewe vir 38 jaar, 'n lewe van teleurstelling. Hierdie man se hoop op genesing benodig net twee goed en jy moet mooi hoor, die twee goed. Hy benodig die bewegende water van die bad van Betesda en hy benodig 'n mens wat hom sal help tot by daai water, net twee goed, 38 jaar nou. En die Here het net skielik vir my gevat en hy het my <coughs> teruggevat na my skepingsverhaal toe. En uit my 'n situasie wat uitgebeeld word in die skepang kom wys as 'n profetiese beeld van dit wat Jesus kom doen. En dit sal ons help om hierdie verhaal se boodskap te verstaan. Ek lees vir julle in Genesis 2 <coughs> vanaf vers 4. Dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskep is. Die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het. Geen streuke van die veld was al op die aarde nie en geen gewasse van die veld het al uitgespruit nie want die Here God het nog nie laat reën op die aarde nie en daar was nie 'n mens om die grond te bewerk nie maar 'n ondergrondse stroom water het uit die aarde opgewel en die hele oppervlakte van die grond nat gemaak het vir die Here God die mens met stof uit die grond gevorm en in sy neus die asem van lewe geblaas, so die mens 'n lewende wese geword. So wat sien ons hier in hierdie verhaal en die skepping? Ons sien dat in die grond was God se plan, God se visie, God se voorneme, die potensiaal van bome, struike, plante, gewasse wat lê en wag het om te kan uitsprei. Maar dit kon nie uitsprei nie, want dit benodig tot 'n groot die eksterne water van reën en 'n mens om die grond te bewerk begin jy die parallelle sien dis dieselfde van die man by Betesda het 'n potensiaal van genesing gehad vir hom maar twee goed nodig gehad die water van die bad en 'n mens om hom te help tot daar. En wat kom doen God in hierdie skepingsverhaal? Hy bring nie eksterne water nie. Hy laat dit nie reën nie. Hy laat water van binne die aarde opkom. En daai water maak die grond nat. En dan kom God en hy vat die stof en hy skep die eerste mens, die eerste Adam. En Adam bewerk die grond. En dan lees ons in Genesis 2 vers 9 hoe allerlei bome en dinge kon uitsprei en God kon tuin maak. So as ons hierdie in gedagte hou hoe die Vader gewerk het binne skepingsverhaal en ons gaan terug en ons kyk wat doen hy in hierdie verhaal van die man by Betesda, dan sal ons die parallelle begin sien. So in ons eerste sessie het ons gesien dat God stuur vir Jesus as die mens wat hierdie man nodig het. Jesus kom staan voor hierdie man as God se tweede mens as God se laaste Adam nie uit stof gevorm nie maar uit die hemel afkomstig 1 Korinte 15 vers 45 en 47 God is besig met 'n nuwe skepingswerk en Jesus die laaste Adam die finale Adam die volmaakte Adam daar sal nie weer 'n Adam nodig wees nie Jesus kom staan as God se volmaakte Adam voor hierdie man. Hy nou, hierdie sek man se hoop en verlangde dit wat hy nodig het was op die eksterne water van hierdie bad. Maar Jesus die laaste Adam kom staan voor hierdie man. Nie om hom te help. Hy help net in die water toe. Nie. Jesus kom staan vir hierdie man en hy bedien hom met sy woorde. En hierdie woorde word in hierdie man strome van lewende water in die man wat met krag werk en sy hoop vervul en hy word gesond. Jesus bring lewende water wat van binne af kom binne in hierdie man net soos God die Vader water van binne die aarde gebringe om die grond nat te maak. Hy het dit nie met reën gedoen nie. Die sinvlei wat hy eers gelê het op sy slaapmaatjie staan hy nou gesond met 'n opgerolde slaapmaatjie onder sy arm. Hy het 'n omreiling plaasgevind, 'n omreiling van 'n lewe van slagofferskap na oorwinning. 'n Omreiling van beperktheid na vryheid. Wat is die woord wat ons net nou gehoor het? Galasiërs 5 vers 1. It is for freedom that Christ has set you free. Dit is wat Jesus se werk is wat hy kom bewerk het, ons vryheid, ons volkomme vryheid. En dis wat hy vir hierdie man kom bring het, volkomme vryheid. Binne in die man omreiling binne in die man deur sy woorde. En dit alles gebeur as gevolg van Jesus se genadewerk, nou genade genadewerk binne in die man. Dit is die nuwe skepingswerk wat Jesus kom doen binne in ons. Sien, ons leef so maklik met 'n uitkyk en 'n soeke en 'n verwagting van daar buite. Dit moet daar buite verander. Ek moet net by die water van van die bad kan kom en dan sal ek sondig wees. Maar Jesus wil kom wys. Die werk wat ek kom doen is van binne. 'n Genadewerk wat binne in jou gebeur. Ja, nou, as ons kyk na die Woord, Bybeltestament, niks is natuurlik toevallig nie skom so Johannes het 'n wondertekening want alles dui op ets. Nou die plek Bethesda beteken huis van genade. Baie baie significant. By hierdie huis van genade kom demonstreer Jesus nou dat hy is die ware genadewerker. Hy is nou die bron van genade. Hy is nou die nuwe pad van Bethesda. Die oue is verby, die nuwe het gekom. Dis wat Jesus kom wys toe. Jesus het gekom as God se besluit om aan hierdie man, aan jou en aan my, sy onverdiende goedheid, sy guns en sy genade te kom bewys. As die nuwe pad van die Testa is Jesus nou die bron van lewende water, soos wat hy in Johannes 4 vers 10 gesê het en by hierdie bron by hierdie nuwe bad van betesda is daar nou geen meer beperkings nie. Daar's geen meer beperkings op sy liefde of op sy genadewerk nie. Dis wat daaibel lê ons moet verstaan. Want weet jy wat is ons probleem? Subtil glo ons nog steeds en subtiel laat ons steeds beperkings toe. Ons plaas beperkings op Jesus se genadewerk. En wanneer jy beperking ingebring het op sy genadewerk, weet jy wat, dan leef jy binne in daai beperking en dan raak jy gefrustreerd. Dan raak jy teleurgesteld. Dan loop jy rond met vrae en frustrasie en jy verstaan nie. Dit is ook hoe belangrik is om raak te sien in hierdie verhaal die beperkings wat Jesus kom weghaal. Jesus se ou bad van Betesda sit langs Jesus, die nuwe bad van Betesda. Wil ons kyk net na drie beperkings wat Jesus uit die pad kom haal. Die eerste beperking is die beperking van uitsondering. Jy sien by die fisiese bad van Betesda moes jy eerste wees. As daai water begin beweeg, moes jy eers te wees en jy sou die genesing vind. En as jy nie eerste is nie, maar jy's tweede, dan mis jy uit tot volgende keer. Nou, mema weer probeer. En vir hoe baie van ons voel dit so. Yes, jy mis mennert uit. Yes, dis vir daai persoon of vir daai persoon. En hoe het Jesus die beperking uit die pad kom haal. God het dit omgedraai. Onthou nou nè, jy moet eers by die bad wees. God het dit omgedraai en gesê ek gaan almal. Dit sluit in almal eerste lief hê. Ek gaan almal eerste lief hê. En ek gaan my liefde bewys. Hierme enigste sien na die kruis van Golgotha te stier en 'n volmaakte offer te gee sy lewe. En dan is genade vir almal want almal was eers te by God. Hy het dit besluit, hy het dit gedoen. Moenie verder jouself diskwalifiseer nie. Moenie verder die leuen begin glo dat jy geestelik minderwaardig is nie. Moenie meer die leuen begin glo dat jy s'nige goed genoeg nie. Hou op met 'n tweede mentaliteit in die gees. Hou op vir jouself sê maar ag weet jy hierdie deurbraak is nie vir my bestem nie so ek sal maar aansukkel. Hou op daarmee want jy was klaar eerste. Jy sê hierdie beperking gaan glo. Dan weet jy wat die Here kan jou nie gebruik nie. Dan maak jy eintlik die deur toe. Jy beperk hom om weer jou te kan werk. Hoi hierdie beperking af want Jesus het dit klaar weggeneem op die kruis. Nie tweede beperking wat wat Jesus kom wegvat is die beperking van wag om 'n ge, gebeurtenis of ritueel om eers te gebeur. Jy sien in die bad se water moes eers uit die hele tyd beweeg, hè? Word praat van 'n engel wat kom in die water te roer. So dit was 'n gebeurtenis wat een of ander tyd gebeur en as jy sien dit gebeur dan is dit gehaal om daai bad. So almal sit en wag en kyk die storie en ewe skielik begin dit beweeg en dan gat almal. Jesus het werker so by hom nie. Ek sien nou vas een spesifieke gebeurtenis op God se spesifieke tydstip. Die kruisdood van Jesus op Golgotha was die gebeurtenis waarvoor die aarde en die skepping gewag het en dit het, het reeds gebeur. Klaar gebeur, sal nie weer gebeur nie, hoef nie weer te gebeur nie. Dit is klaar en volmaak. En wie wat? Jesus is nou die fontein van lewende water wat nooit slymer of slaap nie, 'n fontein wat aanhou water lewer. Grace upon grace, upon grace, upon grace, upon grace. Upon grace. Never ending grief as a full van Golgotha en hierdie fontein het vrye toegang vir almal vir almal enige tyd almal wat dors is word genooi na hierdie fontein toe almal is welkom na hierdie fontein toe maar wat is die probleem En sy nie fain koms gee vir ons leens en hy hy laat ons sit. Laat ons sit en wag. Dat dinge net met verander. Dit wel 'n fontein van lewende water is, van genade op genade op genade. Wat aanhou en aanhou en aanhou voortbring. All waters thee come to the fountain. Dit sê hy het nodig wat daar is want Jesus het daai beperking weggevaar. Dit sê moenie meer jou hoop vir 'n deurbraak op 'n mens of 'n bediening of iets ekstern gaan plaas nie. Plaas jou hoop op die fontein van lewende water. Kom na die fontein van lewende water kom besoek daai fontein en die Here van genade sal besluit deur wie en wat 'n situasie sal hy die genade laat vloei in jou situasie in kom na die fontein van lewe en die derde beperking wat Jesus kom wegvat is die beperking van werke of effort o yeene dis een waaraan ons almal so baie intrap Jy sien hom eers te by die bad te kom as die water begin beweeg. Hou mos jy effort insit. Kyk, dit was 'n gestoeiende beklei, 'n geskuif, 'n gesukkel en 'n gesleep, maar jy werk om daar uit te kom. En obviously mis van die keer as jy teleurgestel. Hoe baie ken ons dit in die kerkwêreld? Ons werk en ons doen die dinge wat ons wil vir die Here, dit doen ons wil hom uh ah, beïndruk. Nat werk en jy werk en jy raak later net moeg van wat jy moet doen. En op die aland raak jy net teleurgestel. En baie mense loop weg van die kerk af as gevolg van hierdie beperking, hierdie leen van die vyand dat ons God moet beïndruk met ons werke. Want wie sê dit kom wegvat? Jy sien, Jesus het met pyn en met 'n gesukkel Het hy het daai effort ingesit om daai kruis te dra op sy skouers. Sy liggaam wat uitmekaar al geslaan is. Het hy daai kruis op sy skouers geneem. En hy het die werk ingesit om tot op Golgotha te gaan na die kruis. Hy het die effort ingesit. Jesus het die volmaakte werk, die finale werk gedoen op die kruis. Rome 3:2 vers 8 tot 9. Want uit genade is jy verlos deur geloof. En jy's dit kom nie uit jouself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. Hou op probeer om God te beïndruk met jou goeie werke. Kekker nie God se genade probeer verdien nie. Helsyn God is finaal beïndruk met Jesus se werk aan die kruis. Dit is die werk wat God beïndruk het. Dis die werk wat hy sien as hy na jou kyk. Dan sien hy nie hoe jy spartel om hom te probeer beïndruk nie. Hy sien wat Jesus gedoen het aan die kruis en hy is beïndruk. Hoe so is dit dan? Kom weer na die plek wat jy vashou kyk in Jesus, wat hy vir jou gedoen het. Of wat hy van jou vra, die werk wat hy van ons vra, is om dit te glo. My las is lig, sê Jesus vir ons. My las is lig. Hoekom is dit lig? Want ons het dit glo en hy gee vir ons die geloof om dit wat hy gedoen het te aanvaar. En wanneer jy dit doen, stap jy sy genade teemoet en vind jy jouself binne in sy genade. Wow. That is the good news. That is the good news of the gospel. En dit bring ons by 'n belangrike punt in hierdie verhaal want Jesus kies om hierdie wêreld by die huis van genade te doen op die sabbat. En dit het natuurlik nou weer 'n paar ouens in vrede geskit dat Jesus dit op die sabbat kom doen. Hoekom het Jesus besluit om hierdie ding te doen op die sabbat? Want hy wil kom bevestig dat ek is nou jou sabbatsrus. Jy rus van jou werke. Daar staan in Hebreërs 4 vers 9 tot 11. Daar blyte steeds 'n Sabbat rus oor vir die volk van God, want wie in sy rus ingegaan het, het self ook gerus van sy werke, soos God van syne. Laat ons dan beywer om in daardie rus in te gaan. Jesus is ons Sabbat rus. En Jesus rus jy van jou werke want jou werke kwalifiseer jou nie meer nie. Jou geloof in Jesus se werk aan die kruis en die feit dat jy nou jou rus daarin vind. Dit is wat God behaag. Dit is wat God wil sien. God wil sien hoe ons onsself laat rus in die volmaakte werk wat Jesus aan die kruis gedoen het. Nou soos Jesus na hierdie man op sy slaapmat gegaan het. En Jesus het by die skaappoort ingaan, Pieter het daarvan gepraat. Jesus het hierdie skaappoort te gaan, hy het met doelgerigtheid na hierdie man toe gegaan, hy het geweet wat hy wil doen. Nou net so kom Jesus na jou en my waar ons voortoe in die lewe. En hy kom en hy kom klop aan die deur van ons harte. Openbaring 3 vers 20 sê, maar die vraag is, waar ons hom klop? Verwag ons hom. Verwag ons hom daar in die lewe waar ons besig is. Nou alles goed en wel. Alles klink so maklik. Maar dit bring my by die vraag is, hoe kom sy genade na my? Hoe kom sy genade na my? Ek sê dan nou, hy kom en hy kom klop aan die deur. Jy weet dit klink alles mooi, maar hoekom kom dit na my? Hoekom klop hy? Hoe kom klop hy aan my hart? Die antwoord vind ons in die volgende twee verse. Johannes 1:1 vers sê: In die begin was die woord, en die woord was by God en die woord was God. Johannes 1:14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die woord van God, vol genade en waarheid, het as Jesus na die aarde toe gekom. En Jesus het die waarheid kom deponeer. En die Heilige Gees het gekom met krag om mense op te rig, toe te rus, te begelei om die waarheid neer te skryf en vandag sit ek en jy met die woord van God uit die hemel in ons hande. Kry net daai gedagte bietjie. Ons sit met die woord van God in ons hande. Wanneer 2 Timoteus 3 vers 15 praat van die heilige skrifte, dan kom sê Paulus eintlik dat die woord wat ons in ons hande het is van die hemel afkomstig. Dis uit God uit. It is holy. Romse 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 dat die hele skrif soos ons dit het, het is volledig deur God geïnspireer. Volledig. Hou op die woord in betwyfeling trek en in herdenasies betrokke raak om die woord te probeer kanselleer en verkeerd bewys wanneer die woord sê dit is uit god uit god het dit bestem soos wat dit is moenie dat jou slimmigheid jou laat struikel met die woord in jou geloof nie Die hele skrif is volledig deur God geïnspireer en dit is nuttig vir onderrig, weerlegging, regwysing en opvoeding om God se wil te gehoorsaam, sodat die mens wat aan God behoort, bekwaam kan wees ten volle toegerus vir elke goeie taak. Besef ons hoe bevoorreg ons. Besef ons wat ons in ons hande het. Dis nie net kom woorde nie. Die woord van genade en van waarheid het na ons gekom. Dit het na jou gekom, dit het na my gekom. Ons het die woord van genade en waarheid in ons hand. Ons het nie 'n verskoning nie. En ons hoef nie eers ver te soek nie. Ons hoef net oop te maak. En wanneer jy die woord van God oopmaak. Dis dan wanneer jy die klop aan jou hart begin voel. Was Paulus vir Timoteus sê in 2 Timoteus 2 vers 1, dan, seen, "Wees sterk deur die genade wat ons in Christus Jesus het." En ons lees in Efesiërs 6 vers 10, "Soek julle krag in die Here en in sy groot mag." Dan is die vraag Hoe word ek sterk deur die genade? Hoe soek ek my krag in die Here? En Jesus kom demonstreer vir ons die antwoord teer hierdie hierdie verhaal waarmee ons besig is. Jy sien hierdie sek man, wat sê slaap maatjie, het geen idee gehad wie Jesus is nie. Hy het geen konteks van Jesus nie. Hy weet niks van hom af nie of wat hy ken sy teleurstelling en sy situasie hy ken glad nie vir Jesus nie Johannes 5 vers 12 tot 13 sê dat die mense het van hom gevra het vir gesond gemaak dis ek weet dit ek ken hom nie so hy het geen konteks van hierdie Jesus nie van hier vir, vir hierdie man was Jesus net 'n onbekende persoon wat na hom toe gekom het nie om hom te help om by die water uit te kom soos hy dalk gehoop het nê Maar hierdie onbekende man het baie prominente woorde gespreek tot hierdie man en sy woorde het in hierdie man met krag gewerk tot sy genesing Ek sien dit was Jesus se lewengewende woorde wat 'n genadewerk in hierdie man kom doen het. Dit is wat ons in ons hande het. Jesus se lewegegewende woorde wat 'n kragtige werk in jou wil doen. Want dis wat dit in die man kom doen het. En dis presies wat hierdie verhaal juis volkom beklemtoon. Is die ontmoeting wat hierdie man gehad het met die woord van God in die persoon van Jesus Christus. En hierdie ontmoeting het sy lewe totaal en al verander. Nou kom ons kyk na hierdie ontmoeting. Jesus het ingekom, hy het na die man toe gegaan, hy het voor hom gestaan. Nou sê hy: "Hallo, hoe gaan dit en al daai dingetjies nie?" Jesus het voor hom kom staan en hy het hom 'n regheid vrae gevra wil jy gesond word? As dit praat van frustrasies en dinge sien vir jouself Jesus wat voor jou kom staan en net vir jou regheid vra. Soek jy die deurbraak? Jesus kom staan voor hierdie man en hy vra hom net 'n regheid vra. Wil jy gesond word? Wat doen Jesus? Hy kom klop. Hy kom klop en die keer van die man se hart met sy woord. Nou hierdie man kon op verskeie maniere gereageer het op hierdie vraag. Jy sien hy kon Jesus se vraag totaal en al geïgnoreer het. Hy kon selfs aanstoot geneem het in die feit dat Jesus so iets kan vra. Jy sien hy kon dit geïgnoreer het vanuit sy toestand van slag of verskak vermoedeloosheid van hopeloosheid hy kon dit gevoel het weet jy wat hoe hoe baie voel ons wanneer ons in daai gat sit en alles is net donker en val en mekaar om ons of wil nie nou met die Here praat nie hierie manie nie, nie hierie manie 38 jaar se lewe van daaglikse teleurstelling daaglikse teleurstelling met die wete reg voor jou kan jou genesing wees grein hy daai drink en hier kom hierdie onbekende man hy vra vir jou wie jy gesond word. In baie gevalle is dit baie mense om net geïgnoreer het in daai plek van absolute ah modeloesheid. Manie hierdie man. Nie. Hy ignoreer nie Jesus se vraag nie. Hy kon nie sy vraag as sarkasties opgeneem nie en dan aanstoot geneem en daarin. Want wie is Jesus? Hy kan ons sien hoe laiklik. Hy kom ons sien ek lê, son ek lê by hierdie bad waar die mense lê wat gesond wil word. Hoekom dan nou so vrae vra? Maai dit nie as sarkasties opgeneem. Hy het nie aanstoot geneem in Jesus nie. Hy kon selfs kwaad geraak het of geïrriteerd geraak het met Jesus se vraag. <coughs> maar hy het nie Hoekom baie raak ons kwaad vir die Here? Dit raak ons se ding ons raak maklik met ons woorde, ja, ek is kwaad vir die Here omdat ek XY Z gedoen het of omdat ek iets nie gedoen het nie. Hierdie man, 38 jaar van safferings raak ek kwaad vir Jesus omdat hy daai vraag vra nie. Met al die verskillende maniere wat ek kon reageer, kies hierdie man om agter te slaan op Jesus se vraag. En weer wat tuna met eerlikheid in sy hart kom deel hy sy toestand en sy frustrasies met Jesus. Hy skee vir Jesus op Jesus se regheid vra 'n eerlike antwoord. Hy neem vrymoedigheid voor Jesus. Wat gebeur in hierdie toestand, in hierdie proses wat hierdie man besig is om sy hart teenoor Jesus oop te maak, is hy besig om sy hart vir Jesus oop te maak. Daarso kom Jesus ons nooi om met hom te praat. Kom giet jou hart by my uit. Ons het in die eerste sessie daaroor gepraat. Dis hoekom so hy ons nooi om dit te kom doen. Want in die proses wat jy jou hart teenoor Jesus deel, ek doen dit. Ek ry in die kar. Dan nou dink ek die mense om my dink ek is mal want ek praat kliphard met myself. Dan praat ek met die Here en ek sê vir hom ook vir hoor X Y Z. En vir wat gebeur in daai oomblik jy maak jou hart vir Jesus oop. Wanneer lees ons in Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy't saam met my. Sal ek by hom ingaan? Al wat Jesus vra. Jy moet hom nie insleep of intrek of wat ook al nie, maar net die deur oopmaak. Hy stap in. Hy stap by 'n oop deur in. Hy sê dit in sy woord. So 'n hy proses wat jy jou hart teenoor Jesus begin deel met vrymoedigheid. Maak jou hart oop vir hom. Hoekom is dit dat mense so graag met ander wil praat oor hulle dinge? Dit is om dit net daar te los nie, is om iets terug te ontvang, 'n ruiling te kan ontvang. En Jesus sê, kom praat met my. Kom maak jou hart teenoor my oop en gesaliewaard vir my oopmaak en ek sal ingaan. En nie se se woorde van krag het ingegaan by hierdie man en dit het, het 'n feesmaal van genade bedien in hierdie man binne in hom die nuwe skepingswerk. Om na 38 jaar van siekte gesond te word is 'n absolute fees van genade. Dis niks anderste as dit nie. En dit net omdat hierdie man sy hart aan Jesus oopgemaak het. Hoe oop is jou hart aan Jesus? In alles. En ek glo dit is die oproep van die Here vanoggend. Dat ons met vrymoedigheid en met eerlikheid ons harte, ons gevoelens, ons gedagtes, ons frustrasies, ons omstandighede, ons situasies die areas wat ons vashou, die deurbrake wat ons soek dat ons dit met Jesus sal kom deel met vrymoedigheid, maar maar dat ons dit daar gaan stop nie. Dat ons verder sal gaan tot 'n ontmoeting met Jesus in sy woord, 'n ontmoeting wat jou lewe sal verander. Dit sien nie hele ding is jy getrotos so ons praat net Jesus maar ons vergeet hy wil terugpraat en in sy terugpraat lê die krag die krag lê in sy woord en dit sou kom hy sê deel alles van jou met my maak oop jou hart maar laat my toe om in te kom met my woorde Ek wil met jou praat. Ek wil met jou praat met woorde van lewe. Ek wil met jou praat met woorde wat waarheid bring. Ek wil met jou praat met woorde van genade, woorde van krag. Dis waarmie ek met jou wil praat. Psalm 1 vers 1 tot 3 sê jy like ken jy Psalm. Dit gaan goed. Hou vas aan daai woordjies. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie. Niemet sondaars omgaan en met ligsinne gesaamspan nie. Maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink, hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig en alles wat hy aanpak, waaw. Is dit net 'n mooi psalm of is dit waarheid? Dis waarheid. Om te sê dit gaan goed met 'n mens beteken jou lewe getuig van 'n aktiewe, 'n aktiewe werking van God se goedheid en guns in jou lewe en dit is sigbaar. Dan gaan dit goed met jou. En hy sê maak Dawid maak dit baie duidelik, he, dit gaan goed. Dit gaan nie miskien goed nie. Dit gaan goed. Maar Dawid sê 'n belangrike ding, dat die goedheid van die Here, sy goedheid en genade wat wil deurbreek in jou lewe, gaan hand aan hand met jou wat jou volle vreugde in sy woord vind en wat jou gedagtes volmaak en rig met dit wat in die woord is. Ons sien in hierdie psalm en ons sien in hierdie verhaal en dit wat die Here vir ons wil sê. My goedheid wil deurbreek. My goedheid wil deurbreek vir jou. My genade wil deurbreek vir jou. Maar hier is die vraag. Is die woord van God die bron van jou absolute vreugde? Die Here het my regtig hierdie week het so gevra en ek moes vir hom seker nog my Walter gedeel. Ek moes vir die Here sê dit is nie so nie. So, ho, hoe, hoe kan ek? Hoe kan ek myself gaan sê ek ho dit moet nou in hierdie saak deurkom en daai saak? Maar ek vind nie eers my volle vreugde in sy woord nie. Miskien 'n bietjie vreugde David stel die standaard net daar. Ons het nie 'n verskoning nie. Ons het die woord in ons hand. En hy sê vir ons as jy jou volle vreugde, dit beteken jou totale lewensblydheid. Jou volle vreugde in sy woord gaan vind. Weet want dit is 'n it's an expression of faith, true faith, as wanneer jy daai volle vreugde vind. Hy sê as jy dit het, En jy maak jou gedagtes vol met sy woord. Hy sê dan, is die goedheid en die guns, die deurbraak van die Here is sommer sagbaar in jou lewe. Jy loop rond met 'n getuienis van die Here se goedheid in jou lewe. Dit is die Here se hart vir ons. Hy sê in Johannes 15:7, as jy in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat jy wil hê en jy sal dit kry. Dis ek wat dit sê nie. Dis Jesus wat het sê. Wat jy hierson hoor, is dat die feit dat die Here vir jou wil gee in die deurbraak van sy goedheid en genade in jou lewe, is al is a given for hom. Maar wat vir my 'n groter saak hierson is, is dat hy soek 'n twee-rigting verhouding. Hy soek 'n twee-rigting verhouding. Daar's 'n belofte van genade en krag wat werksaam sal wees in jou lewe. As jy jou hele menswees gaan anker in Jesus Christus en jy gaan sy woord neem en jy gaan dit ontvang en jy gaan jou lewe toefou in sy woord en jy gaan toelaat dat sy woord leef binne in jou dan is jy in 'n twee rigting verhouding met Jesus besig en daai belofte sal dit volg Jy sien ons sing van die Waymaker, the Miracle Worker en the Promise Keeper en ja, dit is presies wie Jesus is. En ja, sy goedheid en sy krag, sy genade is 'n realiteit. Maar dit werk vanuit 'n twee rigting verhouding. Jy Jou wat jouself giet en oorgie aan Jesus. Jouself anker in hom en jy wat leef Ek sê woorduit dat die woord die totale definisie van jou lewe raak. Dan sal jy you will see the goodness of the Lord in the land of the living. So as jy gaan kies, so sien man by betes om jou hart oop te maak vir Jesus as die woord van God. As jy gaan kies om hier woord oop te maak, hoor wat maak jy oop? Hebreërs 4 vers 12 Die woord van God is lewend en kragtig en skerp er as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur tot by die raakpunt tussen siel en gees, tussen gewrig en murg en beoordeel die hart se voornemens en gedagtes. Daar staan, die woord is lewend en die woord is kragtig. Wat beteken dit? Dit beteken dat die woord van God is Elke dag relevant tot elke een van ons lewens. Dis wat dit beteken wanneer voor lewend is. Hy's nie daai tyd gewees nie. Hy lewe elke dag. Hy's kragtig elke dag. Elke een se konteks en elke een se realiteit. Jy het 'n bonatuurlike vermoë om te spreek in jou totale menswees. In jou frustrasies, in jou omstandighede, in jou situasies, en in daai areas wat jy deurbraak soek, die woord van God het 'n bonatuurlike vermoë om te spreek in dit. In. En dit het 'n bonatuurlike vermoë om met krag te werk binne-in daai situasies. net so tyd ek terug praat ek en Philip oor 'n pore besigheidstransaksie wat besig is om sy te gaan. Dinge val uitmekaar en hy sê man nou wat is nou ons opsies? Ek sê te hom wel as ons nie dit of dit of dit kan doen nie, dan moet ons wegstap. So ons maak eintlik al reeds ons kop reg om weg te stap van 'n ding wat vir ons baie tyd al gevat het bei energie. En uh ek dink dit was die dag of wat daarna man, hy behaal my in 'n totale ander scenario. Hy sê dit s'n gebeur by die kantoor en uh die Here raai ding kom verander net so, net so. Dit is supernatural. Die krag van die Here wat toespreek 'n in insprekinge saak in. Men staan dit en jy sê wow. Aisha, ek kan nie glo nie. 'n Hele oplossing het het skielik net so in mekaar gekom. Dis die Here. Dis die Here. Moenie die krag van die Here onderskat in ons kleinste situasietjies nie. Dawid sê in Psalm 119 vers 105: "Jy se woord is die vermoë" om ons op koers te hou en te rig op die lewenspad wat God vir ons beplan het. Besef jy dat hierdie boek wat jy het in jou hand sal jou in 'n doelgerigte lewe lei. Daar's nie 'n kind van Jesus op hierdie aarde wat die woord van God het wat met rondspartel doelloos op hierdie aarde is nie. Van die woord sal vir jou rig en hy sal vir jou lei presies waar jy moet trap, wat jy moet doen, wanneer jy dit moet doen. Maar ons moet hom soek en ons moet dit neem. Sou hy hoekom is die woord kragtig en lewend? Eenvoudige antwoord. Want die Heilige Gees wat die krag van God is, het gekom om deur die woord te werk. Efesiërs 6:17. Die woord van God is die swaard van die gees. So ek weet nie of jy die woord sien en hoe jy die woord hanteer en watter rol die woord in jou lewe het nie. Maar een ding wil ek vandag vir jou sê, die woord van God is nie 'n slaaptyd storie nie. Die woord van God is nie 'n geskiedenisboek nie. Die woord van God is nie 'n akademiese boek nie. Ons kan vreeslik slim raak deur die woord van God. Maar totaal, totaal die genade en waarheid mis. Die woord van God is 'n intieme ontmoeting met Jesus Christus en met die kragtige werking van die Heilige Gees wat wag om te gebeur vir elkeen wat die woord so gaan sien en so gaan hanteer in sy lewe. Die woord van God is 'n feesmaal van genade wat hy en jou lewe wil bedien en dit was 'n belewenis van die man by Betesda. Ek wil afsluit met 'n belofte van Jesus in Johannes 6:57. En verheem met mooi ding oor hierdie woorde. The one who feeds on me, the word that became flesh, will live because of me, my Christ at work se belofte. En ek het vir jou los met hierdie twee vrae. Uit watter bron leef jy werklik elke dag? Na nou watter pad van betesda gaan jy? Baalle jou ons raak dit stal en ons ons bedink net hierdie vrae. OK, Oetoe, en praat jy met die Here? Vra jouself, wat maak jy met God se woord? Watter rol het God se woord werklik in jou lewe? Ek nou wil ek jou nooi. Jy wil sê, Here, I surrender to your word. Ek wil surrender tot u woord. Sy Here, daar's 'n skat wat ek werklik nog nie ontdek het nie. En ek wil dit graag ontdek. Ek nou wil ek jou nooi om te staan dat ek vir jou kan bid. Fader aankemaar vir die voorreg wat ons het om u woord, die woord van God in ons midde te hê. Elke dag 24 ure. 'n Woord van genade en lewe, 'n woord van krag. Lewende water van genade wat vloei en vloei en vloei. Met 'n oop uitnodiging kom na my toe en kom drink. Here ek kom bid nou in die naam van Jesus, Vader, dat die woord wat in ons huise lê, wat in ons lewens is, wat ons het in ons hande. Vader, dat ons op net 'n honger en 'n dor sal hê om te hardloop na u woord, o Vader. Here om 'n erns te maak met u woord en te sê, Here, dis die bron van lewe. En dat ons daai geloof sal hê in die woord, Vader, dat u woord sal ons daaglikse lewens verander. You will never fail us. You will pour out our grace upon us. And Lord, we will know the goodness of the Lord because it will be evident in our lives. Mense gaan nie meer vir ons vra hoe gaan dit nie want hulle gaan dit sien omdat die woord van God lewe in ons. En dis my gebed Vader vir ons as gemeente, hierdie loof ons woord. Here dat ons nie maar net met 'n naam op kom bywoon by 'n naam en onsself assosieer met 'n naam nie. Hierre dat ons werklik waar die logos woord sal leer ken en same dit die rema woord. Here wat die Heilige Gees aan ons sal bedien. En ek kom bid Vader ek weet die vyand wil ons weerhou om by u woord uit te kom. En ek wil nou kom vra Vader dat U elke hindernis wat die vyand oor ons as gemeente bring om ons weg van die woord te trek en te hou. Here dat U dit nou kom breek in die naam van Jesus. Vader dat U vir ons daai tyd sal gee wat totaal uitgeboek is om by U woord te sit en te drink uit U genade. Here dat ons met U krag elke dag sal ingaan. Die genade wat ek kom bring het nadat nou, hy alle beperkings uit die pad gehaal het. Nou kom vra ek dan Vader dat soos die woord sien en in ons hand vat. Here dat U Gees ons sal laat herinner aan die woord. Is die woord van lewe en krag, die woord van genade in ons hand. Vader ek bid U seën oor elkeen in hierdie gemeente. Here dat ons 'n gemeente sal wees en in hierdie week sal ingaan met 'n vars ontmoeting met Jesus in sy woord dat u woord vir ons sal lewe en u woord vir ons sal lewe gee. Ons loof en prysie Jesus. Amen. Haai, skuis tog julle. Ek gaan nie lank vir julle sê. Ek wil net vinnig iets deel. Is iets wat die Here nou uh lank terug vir my gesê of wel 'n paar maande terug vir my gesê het wat ek moet die gemeente moet deel en uh, ek het nog maar geforseer. Ek het net gewag tot ek nou voel hy bevestig dit en vandag se uh, preker het dit nou net bevestig. So ek wil net vinnig net uh, twee uh, vier versies lees. Ehm um, die eerste een is in Matteus 18 vers 18 wat sê voor waar ek sê vir julle alles wat julle op die aarde bind sal in die hemel gebonde wees en alles wat julle op die aarde ontbind sal in die hemel ontbonde wees. Weer sê ek vir julle As streef van julle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val uh van my Vader wat in die hemele is. En die ander ene is in Johannes um, 14 vers 12 wat sê: "Voorwaar, voorwaar ek sê vir julle wie en my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen en hy sal groter werke doen as dit." wat ek na my vader gaan en wat julle ook al in my naam mag vra dit sal ek doen sodat die vader en die seun verheerlik kan word as jy iets in my naam vra sal ek dit doen want wat die Here vir my uh, gewys het um, is die volgende ek uh, het nou vandag ook met ons gepraat van die krag van gebed en nou uh, na gelang van um, die uh, Marië se preek vandag Gye mos nou vir ons die Heilige Gees. Moes ons herinner aan sy woorde waarvan hy nou gepraat het die belangrikheid van sy woorde. En hy glo die Here sê vir ons dat ons moet ehm um, as ons klaar is met die diens op 'n die Sondag. Ehm um, moet ons by die Here hoor wat ehm um, sê hy vir my. Wat sê hy vir my? En die vrymoedigheid hê as jy enige iets nodig as jy verlossing nodig as jy ehm um, selfs redding of die heilige gees wil vra ehm um, of as jy ehm um, gebed nodig het of wat ook al jy nodig het vir jou of vir enige iemand anderste om nie u weg te stap voor jy nie vir enige ou vra luister en bid saam met my want die Here sê hy sal dit doen en ons is 'n huis van gebed en gee vir ons die Heilige Gees om te herinner aan sy woorde en dat dit 'n praktyk sal word selfs voorat ons gaan koffie drink om net eers wat ook al selfs net die woord wat jy gekry het die, gekry die dag sodat dit nie uit jou hart uitgevat word teen die einde van die dag nie. Disie maar bid net saam met my want ek voel hier die woorde van die Here af en ek wil hê jy moet saam met my bid dat hierdie woord deel sal raak van my. So wat ook al jy nodig het, wat ook al jy voel, die Here op jou hart sit. من hier wegstap op 'n Sondag sonder dat jy nie uh vir 'n ander een vra want die Here sê hy doen dit as twee saamkom in sy naam en sy wil bid dan sal hy dit doen. Dat dit ons praktyk raak om nie hierdie geleentheid te laat verbygaan om saam met 'n ander broer of 'n suster te bid vir dit wat die Here vir jou sê uh um, en dit wat jy nodig het want uh dit is ons doel in die eerste plek. So jy asseblief vry vir vrymoedigheid om vir enigiemand te vra bed saam met my sodat ons nie mis uitmis op die Here nie. Ek skes, ek kan net baie sterker vir ons iemand wat volgende dit moet hoor. Terwyl Marie is net nou toe nou praat oor die pad van Betesta en dat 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 Jesus die nuwe pad van Betesta geraak het. Die lewende water waarin ons elke dag moet leef. Sit in verf ek visies. En dit word kom dadelik by my op dat ons dit Jesus so nodig, sy lewende water so nodig, soos wat 'n vis water nodig het. Hy daai hy daai genesing, hy daai bad van betes da kom wegvat en hy dit geword sodat ons daagliks kan lewe.